In die nuus vanaand 'n nuwe wending in die boeiende omkoopsage van R500 miljoen waarby die minister van Arbeid en Indiensneming betrek word. Ons maak nader kennis met vreeslose vierpote wat skelms klippe laat kou. En die Bulle verwelkom ook hulle bokbrekers terug vir die Verenigde Rugby Kampioenskapsreeks, maar later in die nuus meer hieroor. Die minister van Arbeid en Indiensneming, Thulas Nxesi, het hom tot die hof gewend oor die beweerde R500 miljoen omkoopskandaal. Nxesi het 'n dringende hofaansoek ingedien om die werkloosheidsversekeringsfonds kontrak van R5 miljard wat aan Tuja Capital toegestaan is, tersyde te stel. Dit volg nadat die bestuurshoof van Tuja Capital, Mthunzi Mdwaba, beweer het dat Nxesi, die minister van Finansies, Enoch Godongwana, en die minister van Hoër Onderwys, Dr. Blyden Nzimande, hom deur tussengangers vir omkoopgeld van R500 miljoen genader het. Volgens Mdwaba is hy afgedank as voorsitter van Produktiwiteit SA, 'n instelling van die Departement van Arbeid en Indiensneming, omdat hy geweier het om op te dok. Die minister sê hy wil sy naam in ere herstel. There's nothing that could undermine the integrity of our democracy and the system of constitutional governance, more than false allegations that a group of cabinet ministers have, in a corrupt scheme, deliberately conspired to frustrate the implementation of a viable job creation project. These allegations will now be tested in court. Let me be clear. I categorically deny the recent allegations of corruption. Volgens Nxesi het Mdwaba en die destydse direkteur-generaal van die Arbeidsdepartement, Tsobile Lamati, die kontrak in Desember 2022 aangegaan. Die ooreenkoms het glo arbeidsprosesse geskend en teen die wet op openbare finansiële bestuur en die wet op werkloosheidsversekering ingedruis. In terms of Section 54(2) of the Public Finance Management Act of 1999, what we call the PFMA, as amended, read with the National Treasury Practice Note on the applications under Section 54 of the PFMA by the public entities, which is dated 13th July 2006. Such an agreement needed to be approved by the Minister of Employment and Labour and Minister of Finance. Intussen is die regering steeds op koers om die arbeidsaktiveringsprogram uit te voer. We are revamping the whole lab program. We are growing it, we are much more bolder, and we are looking with the Treasury to free up more resources to make sure that we grow from the current 2.8 to 3 billion a year, and we should be bold enough to go higher, much more higher. Volgens Nxesi het die forensiese ondersoek na die kwessie ook oortredings aan die lig gebring met uittreksels van die forensiese verslag wat na verwagting deel van 'n hofaansoek sal vorm. Mdwaba was nie beskikbaar vir kommentaar nie. Die waternutsmaatskappy Joburg Water het die versekering gegee dat sy kritieke waterstelsels die hittegolf in Johannesburg en omstreke kan hanteer. Maar hy het huishoudings versoek om water spaarsamig te gebruik. Die waterverskaffer sê sy grootste uitdaging is onbestendige watertoevoer. Die weerdiens het van dese week gewaarsku teen versengende toestande. Volgehoue hoë temperature word van dese week in Gauteng, die Vrystaat, Noordwes, die Noord-Kaap, Limpopo, Mpumalanga en KwaZulu-Natal verwag. High fire danger conditions continue for the Cape provinces and also parts of KwaZulu-Natal and the northern parts of the Limpopo province. And the heat wave continues for the eastern areas at least until Friday for the east central parts of the Eastern Cape and KwaZulu-Natal, but continues into the weekend from the Free State into the northeastern parts, including around Gauteng. Now with that, let's take a look at how hot it is going to be for your part of the country. Gauteng continues to see temperatures in the lower to mid-30s. Nooddienste het ook 'n hittegolfwaarskuwing uitgereik. Residents are urged to stay hydrated, drink lots of water. Residents are also urged to
stay away from direct sunlight, especially between 11 and 3 in the afternoon. Those residents who are working directly into the sunlight are urged to take regular breaks, as exposure to these extremely hot temperatures can lead to heat exhaustion, heat cramps, which might also lead to heat stroke. Die hittegolf het ook Johannesburg water geraak, maar die waterverskaffer het glo gebeurlikheidsmaatreëls in plek om 'n dag zero situasie te vermy. We are partially closing valves at critical times in order to limit outflows. By limiting outflows, we ensure that the reservoirs build up sufficient storage capacity for the day. Die langdurige warm, droë weer kan skadelike gevolge hê. As it stands, the system is healthy and it's showing upward trajectory in terms of reservoir levels. The heat wave conditions is always a risk. We are urging, customers to use water sparingly, to report immediately any burst and leaks so that they can be attended to. Die hittegolf sal na verwagting teen die einde van die week wyk. Nou nuus uit die buiteland. Die Noord-Koreaanse staatsuitsaaier het beeldmateriaal gewys van die land se eerste spionasiesatelliet wat volgens hom in 'n wentelbaan geplaas is. Die lansering volg na 2 mislukte pogings. Die land se leier Kim Jong-un het na die mislukkings na Rusland gereis, waar president Vladimir Putin hulp beloof het met die Noord-Koreane se satellietprogram. Suid-Korea het gister 'n deel van die 2018 militêre verdrag tussen die lande opgeskort uit protes teen die lansering. Die verregse Nederlandse populis Geert Wilders het 'n gul ontvangs gekry van sy mede-partylede met sy aankoms by die Nederlandse parlement. Die Vryheidspartyleier soek nou koalisievennote om 'n regering te vorm na sy oorwinning in die Nederlandse verkiesing. Wilders, 'n groot aanhanger van Hongarye se euroskeptiese premier Viktor Orban, het beloof om immigrasie stop te sit. Hy is ook anti-islam. Wilders gaan betalings aan die Europese Unie besnoei en nuwe EU-lede teenstaan. Ons gaan voort met die nuus. 'n Magstryd om die leierskap van die onafhanklike burgerlike organisasie van Suid-Afrika, of ICOSA, het in die Wes-Kaapse Hooggeregshof beland. Die jarelange leier, Jeffrey Donson, wie se lidmaatskap beëindig is weens aanklagte van wangedrag en die feit dat hy die party in oneer gebring het, sê hy is steeds in beheer. Donson is die huidige burgemeester van die Kannaland munisipaliteit op Ladysmith in die Klein Karoo. Die munisipaliteit word as onbestendig beskou omdat dit onder administrasie geplaas is en ook oor die jare baie politieke woelinge ondervind het. Talle klagtes van bedrog en korrupsie staar talle raadslede in die gesig. Dit sluit Donson in, wat skuldig bevind is aan verkrachting. Inwoners hunker na tasbare verandering. Kannaland sluit die dorpe Calitzdorp, Zoar, Ladysmith en Van Wyksdorp in. Dienslewering gebeur teen 'n slakkepas en armoede en werkloosheid is aan die orde van die dag. ICOSA is gewild in die gebied waar hulle oor die jare met verskillende koalisies regeer het. In die 2021 verkiesing is hulle kortstondig uit hul posisie gedryf, maar het 'n terugkeer gemaak nadat koalisies uitmekaar geval het. 'n Onlangse skeuring in die party kan 'n magsverandering tot gevolg hê. Daar's 3 mense in die NEC. Die NEC bestaan uit 27 mense. Die 3 mense wil ICOSA oorneem. Maar waar ICOSA kan oorneem is by die Kongres. En die Kongres is die 8ste en die 9de Desember van die jaar. En toe kom die mense, die 3 persone, en hulle besluit van self. Hulle skors die president. ICOSA se provinsiale leier het die leiersels oorgeneem en sal ook as 'n kandidaat in volgende jaar se verkiesing staan. Donson is nie meer die president van ICOSA nie. Hy is geskiedenis. Na talle briewe, na die secretary, former secretary, het hy erken die NEC van ICOSA bestaan nie. En dat hulle kan nie inmeng in die provinsie wat wel bestaan nie. ICOSA in Kannaland is nou in 'n koalisie met die Kannaland Onafhanklike Party, oftewel KIP. KIP sê hulle ondersteun Donson en dat die negatiewe persepsies oor die streek moet verander. Kannaland kan nie sy probleme op homself. Ons kan nie ons eie probleme alleen oplos nie.
En die feit is, ons herken dit. Ons het nog nooit hulp vanaf buite geweier nie. Die inwoners sê hulle wil verandering sien. Ons sit sonder werk jaar vir jaar. En as ons stem, dan is dit net seker as wat werk kry. En baie, dis hoekom die kinders in misdaad ingaan. By ons kry ons baie swaar op die plaas. Die plaas boere vat nou buitelanders aan as 'n plaas van ons. Die hofaansoek om Danson wettig uit die Kousa te skors word Dinsdag in die Wes-Kaapse Hooggeregshof hervat. Tanya Krause, SABC Nuus, Kannaland in die Klein Karoo. Die DA het 'n klag by die Menseregtekommissie teen president Cyril Ramaphosa gelê. Die party sê Ramaphosa is aanspreeklik vir hongersnood onder byna 5 miljoen kinders. Luidens die Nelson Mandela Stichting se jongste verslag oor die stand van die Suid-Afrikaanse kind, ly 4,8 miljoen van die land se 20 miljoen kinders honger. Die DA beskou dit as tragies en beskuldig die president van nalatigheid. Die party sê hy maak voortdurend voorstelle aan die regering om kinders se honger te probeer stil. Onder die voorstelle is 'n verhoging van die kindertoelaag tot die voedselbroodlyn vlak. Dit sal 26 miljard rand kos, sê die party. Nog 'n voorstel is die hersiening van die kossoorte wat van BTW vrygestel is. Die DA vra dat kitsbevrore hoenderstukke, babakos en ander artikels wat lae-inkomste huishoudings koop op die lys geplaas word. Die president van die Reservebank, Lesetja Ganyago, het rentekoerse onveranderd gelaat. Dit beteken dat die repo-koers op 8,25% bly, terwyl handelsbanke se prima uitleenkoers onveranderd is op 11,75%. Die Reservebank is bekommerd oor binnelandse voedselprysinflasie wat wisselvallig bly en die verwagte droë weerstoestande wat ook langtermyn kopsorge inhou. Die wisselvallige rand, kragtariewe en logistieke beperkings hou ook beduidende risiko's in. Swart Vrydag verkope sal na verwagting vanjaar hoog wees, ondanks die lewenskostekrisis in die land. Volgens Bankserve Africa het die aanlyn klaringsdiens 3D Secure verlede jaar 42% meer transaksies op Swart Vrydag verwerk as in 2021. Swart Vrydag is een van Suid-Afrika se opwindendste kleinhandelsgeleenthede. Met die knellende ekonomie lok winskope meer en meer verbruikers. Wat ons weliswaar oor tyd gesien het, is dat daar 'n verplasing is van kleinhandelsverkope van Desember, wat gewoonlik die tradisionele sterk maand was rondom die feestyd en vakansieperiode, nou na voortydige aankope in November, sodat jy dan 'n sterk November het en 'n effense swakker Desember. So dit verwag ons om weer te sien hierdie jaar en ook veral dat aanlyn verkope goed sal vaar. Volgens Massmart verskuif gesogte winskope van luksede soos elektroniese toerusting na kruideniersware en alledaagse benodigdhede. Verbruikers kry ook aanbiedings, vergelyk en beklink dit met hulle slimtoestelle. Some customers research online and buy in store. Other customers research online and buy immediately online, like you, that does that likes to do that. And then some customers buy online and pick up. So they want this to pick up the stock the next day. Volgens 'n studie van die Buro vir Marknavorsing namens Capital Connect kan afdelingswinkels 'n hupstoot van 9,3 miljard rand verwag tussen 29 Oktober en 26 November. Die tekstiel, klere en skoenbedrywe kan 15 miljard rand meer verwag. Oor die jare, soos by die verbruiker se sak al hoe nouer raak en hy is baie noukeurig waar hy sy geld spandeer, moet ons nou kyk na besigheidseienaars wat seker maak hulle verstaan hulle verbruiker in hulle area en wat hulle doen is hulle begin produkte uit te stal vir hierdie verbruiker in die periode wat hulle self bevind. Intussen maan kenners verbruikers om matigheid voor oë te hou te midde van stygende lewenskoste. En nou 'n kort samevatting van vandag se markaanwysers.
op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Desember hoofsaaklik gedaal. Witmielies kos R4.180 per ton, wat R59 meer is. Die prys van koring is R5.875 per ton, R35 laer. Sonneblom kos R9.061 per ton, dit is R127 minder. En die prys van soja is R9.450 per ton, wat R45 laer is. Die afrigter van die nasionale vroue sokkerspan Banyana, Desiree Ellis, het 'n mengsel van jeug en ervaring in haar groep van 24 spelers gekies vir die 2 kwalifikasieringskragmetings vir die Afrika Nasiesbeker toernooi teen Burkina Faso. Die veteraan en voormalige kaptein Janine van Wyk is ook ingesluit. Van Wyk kan die rekord evenaar vir die Afrika-speler met die meeste wedstryde op haar kerfstok. Die groep sluit die doelskieters Tembi Kgatlana, Jermaine Sioposenwe en Hilda Magaya in. Linda Mutlalo, wat in Skotland speel, is ook in die groep, maar Refilwe Jane is steeds onbeskikbaar. Jane het pas weer begin speel nadat sy besering tydens die Wêreldbeker toernooi dooronder opgedoen het. Van Wyk was ook in die vorige groep, maar het nie speelkans gekry nie. Die veteraan verdediger het nog 1 speelkans nodig vir 'n 184ste Banyana verskyning. Dit sal die rekord evenaar vir enige Afrika-speler, man of vrou. We will do our utmost best to get to those 2 caps. It's not just a record for her, but I think it's a record for women's football in the country. It's a record for SAFA, and a record for women's football on the continent. And here she was in the previous camp, and I was asked the question by the media, is there another opportunity? And I said Burkina Faso, and here is the opportunity. Burkina Faso is die gasheer vir die eerste wedstryd op 30 November, waarna die tuiswedstryd 4 dae later in Pretoria plaasvind. Die groep kom Sondag in Johannesburg byeen voordat hulle na Wes-Afrika vertrek. Die Bulls se terugkerende Springbokke het die vlakke van ervaring en selfvertroue in die groep 'n hupstoot gegee. Kurtley Arendse, Kayden Moody, Marco van Staden en Willie Leroux is beskikbaar vir die Bulle se Verenigde Rugby Kampioenskapswedstryd Saterdag teen Connacht in Pretoria. En ten slotte, die Mosselbaai se munisipaliteit in die Wes-Kaap het nog 'n deel van sy strategiese plan bekendgestel om gemeenskapsveiligheid te verbeter. Sy nuwe K9 honde-eenheid. Die eenheid bestaan uit 4 Belgiese Malinois honde wat opgelei is vir persoonlike beskerming en patrollediens. Hulle kan ook dwelms, bedreigde spesies en ammunisie uitsniffel. Die jarige wetstoepassers is reeds gesout in hul beroep. In vennootskap met die landelike veiligheidseenhede en die SABC se eenheid openbare orde, bekamp hulle misdadigheid in die ganse streek. By die amptelike bekendstelling het die 4-voetige misdaadbestryders hul vaardighede gewys. Die verhouding en die vriendskap wat ons het met verskeie organisasies soos die Suid-Afrikaanse Polisie, korrektiewe dienste, die provinsiale administrasie is vir ons van die uiterste belang om seker te maak dat daar 'n gesindheid van meelewing en samewerking is. Dit was so vir die laaste 5 jaar, dit is so en dit sal so wees vir die volgende paar jaar. Alhoewel slaaf volg op die hakke van ander onlangs gestigte K9 eenhede in die Oeverstrand en Swartland. As die Weskaapse regering is so bewus dat ons moet samewerking tussen die Suid-Afrikaanse Polisiediens, wat al reeds 'n 38% verlaging in hulle honde-eenhede gesien het oor die provinsie, so ons moet ingegryp het as gevolg van ons standpunt in terme van die Weskaapse veiligheidsplan. Die honde en hul hanteerders het intensiewe opleiding ondergaan en hegte bande met mekaar gesmee. It is a close relationship. This dog is like my family, and this dog is fighting for me and for the community. So regarding to crime, it is trained and it is very sharp. Even recently now, we had a very success here in Mossel Bay. Got a lot of drugs. So it's actually this is a fight against drugs. Hierdie eenheid wat deur die Weskaapse regering finansier word, is daarop ingestel om gemeenskappe dwelm en misdaadvry te hou. Tanya Krause, SABC Nuus, Mosselbaai in die Weskaap. En so groet ons tot môre aand. Totsiens. Goeienaand.
vanaand en welkom by die weer. Kom ons kyk nou na ons weervoorspelling vir vandag en môre. Vir vandag sien ons daar's 'n 30% kans vir reën in die noordoostelike dele van die land, andersins bewolk langs die kus. Vir môre is daar 'n 60% kans vir reën in dele van die Vrystaat, dele van die Oos-Kaap en dan ook in dele van KwaZulu-Natal. Vir vandag is daar 'n waarskuwing uitgereik vir ewige donderbuie wat verwag word in dele van Noordwes, dele van die Noord-Kaap en dan ook in dele van die Vrystaat. Vir môre nog steeds 'n waarskuwing vir ewige donderbuie wat verwag word in grootste gedeeltes van die Noord-Kaap en dan in dele van KwaZulu-Natal. Dan is daar 'n waarskuwing, 'n hittegolfwaarskuwing wat voortduur tot en met die 26ste in die oostelike dele van die land. Kom ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. Ons begin in Gauteng, baie sonnig in Pretoria en Bronkhorstspruit met Pretoria wat 'n maksimum van 35 het en Johannesburg en Vereniging albei 34. In Limpopo sonnig warm, Lephalale maksimum van 40 en dan Mokopane 23-37. Enkele buie donderbuie in Mpumalanga, Carolina 16-34 en dan Standerton het 'n maksimum van 33. In KwaZulu-Natal verspreide buie en donderbuie, Ulundi 21-40 en dan Ladysmith het dan 'n maksimum van 39. In die Oos-Kaap nat in die provinsie, Somerset Oos 16-27 en dan Komane 16-35. In die Weskaap bewolk sonnig, Beaufort Wes 18-33, Hermanus 17-23 en dan sien ons Klein Willem bereik 'n maksimum van 32. In die Noord-Kaap reën word verwag in gedeeltes van die provinsie, Sutherland 12-26 en dan Kimberley 21-36. In die Vrystaat verspreide buie en donderbuie, Welkom 20-36, Frankfurt 18-33 en dan sien ons Gariepdam is dan 18-33. Ons laaste provinsie is Noordwes, baie nat in gedeeltes van die provinsie, Ottosdal 'n minimum van 20 en dan sien ons Vryburg het dan ook 'n minimum van 19. Dit is dan al van my en die weerdiens, 'n rustige aand verder.